Ek is Dylan Mitchell, Wes-Kaapse minister van vervoer en openbare werke. Wes-Kaapse verkeersbeamptes ontplooi slim tegnologie om lewens te red. Elke voertuig word met kameras toegerus wat die aksie op paaie opneem en nommerplate lees. Die stelsel verbind beamptes aan kameras dwars oor die Wes-Kaapse paaie deur middel van 'n sentrale data-hub. Oortreders word outomaties deur kameras geïdentifiseer wat beteken verkeersbeamptes kan op die vrotappels fokus en die goeies uitlos. Beamptes kan ook nou rybewyse en nommerplate skandeer en boetes kan outomaties langs die pad gedruk word. Ongelisensieerde bestuurders en ongeregistreerde en onpadwaardige voertuie kan swaar beboet word. En die nuwe tegnologie beteken dat daar nêrens is om weg te kruip nie. So, kom reg voor die reg voordat dit te laat is.